Hi, baie welkom aan een en elke persoon wat ingeskakel het om hierdie kort boodskap saam met ons te geniet. Ek wil vandag vir jou inspireer en vandag vir jou aanmoedig met die volgende gedeelte. Dit gaan nie oor dit wat ons doen nie, dit gaan oor wat ons sukkel om te doen. En hierdie volgende gedeelte daag een en elk van ons uit. En is in Psalm 46 vers 10 en het sê, Be still and know, recognize, understand that I am God. I will be exalted among the nations, I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our stronghold, our refuge, our high tower. Dit sê in die heel begin, be still. Raak ons nog recht of waar stil voor die Here. En ek daag jy uit om stil te raak. En het gaat nie net voor die Here nie. Hierdie gedeelte vir my beteken eintlik om stil te raak voor al die andere mense en myself af te sonder om voor die Here te wees en my tyd te spandeer met die Here. My prioriteit is so uit te sit, dat ek meer tyd met die Here kan spandeer. Want het sê verder, and know, recognize, want ek recognize word, dat denk ek aan die gedeelte, toe Jesus vir sy disciples sê, I am the shepherd, and my sheep listen to my voice. They recognize my voice. Sy skape erken sy stem. Erken ons nog die Here se stem. Want met al die geraas aangaan, sukkel ons partykeer om die Here se stem te hoor. Dit is my so mooi die gedeelte wat sê, The Lord of hosts is with us. God is nie iemand wat ons net sê, jy is daar en ek is hier. God is met ons. God is met jou. Sy naam is in Hebreeus Jehovah Shammah, the God who is near, the God who is as near as my breath. Hy is ons eie asem. Verder sê dit in die Nuwe Testament, He is Emmanuel, hy is Immanuel, hy is God met ons. Toe hy opgevaar met hemelvaart, sê hy, maar ek los julle nie alleen nie, ek gee vir julle die Heilige Gees as vertrooster, wat by ons is. Daar is 'n ander gedeelte wat net twee bladsye verder is, in Psalm 56 vers 4, In God, whose word I praise, in God I have put my trust, I shall not fear, what can mere man do to me? Dit inspireer een en elk van ons, om te sê, niks kan ons onderkry nie. Kom ons fokus op die goeie nuus, op die positiviteit. Ek wil hier verder vat, na ander gedeelte toe, waar Moses ook op 'n plek was, en hy het gedink homself, hy is besig om paniekbevange te raak, soos baie van die mense nou sommer net gaan koop, en baie van die mense rondloop, met vrees en angst en stres, en hulle weet nie waar om te gaan nie. Hulle is verlee en verlate, hulle denke is besig om beperk te word, en is besig op te kom en hulle weet glad nie wat om te doen nie. Die Bybel sê ook, moenie bekommerd wees oor die dag van môre nie. Fokus en sit al jou hoop, sit al jou vertroue, sit al jou geloof in vandag, want ons het nog vandag. En het sê hier so in Exodus 14 vers 14, The Lord will fight for you, while you only need to keep silent and stay calm. Moses was paniekbevange met klomp menigde mense, want hulle is voor die see in hierdie gedeelte. Hulle is voor die see en hulle weet nie wat om te doen nie. Party van ons weet nie wat om te doen nie. Kan ek vir sê, dit sê so. The Lord will fight for you. You only have to keep silent and be calm. Ons moet kalm wees, mense. Gemeente, kerk van God, elke gelowige, ons moet rustig raak en kalm raak voor die Here. Ek het bietjie gaan opsoek, hierdie volgende 21 dae wat voor lê, gee vir ons die geleentheid om onsself af te sonder voor die Here. En 21 in simbool beteken perfection, maturity, in Afrikaans volwassenheid, volmaaktheid, om te strewe vir dit. En om dit te kan bereik is daar 'n reinigingsproses, is dit 'n proses waar ons moet ontsla raak van al die negativiteit. So 21 dae gee vir ons die kans om van al die negativiteit ontsla te raak, om ons saak met ons verhouding in ons gesin reg te kry, ons verhouding met ons families reg te kry, ons verhouding reg te kry met mense wie ons mee verkeerd gegaan het en wat ons voor vergifnis moet vra. Hierdie gee vir ons die geleentheid om nie te kan sê ek is te besig nie. Dit gee vir ons die geleentheid om te sê ons moet aan dinge werk en dinge reg uitsorteer. Wat is die beste manier om stil te raak voor die Here? Wel, in Matteus 6 vers 6 spoor die Here ons aan. En hy sê, maar jy, kind van God, kerk van God, Christen, gelowige, maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur, en bid jou Vader, wat in die geheim is,
En jou Vader, wat in die verborgenere sien, sal jou in die openbaar vergelde. Nou, het gaan nie oor die vergelde gedeelte nie. Het gaan meer oor die gedeelte dat ons moet stil raak en die Here spoor ons aan om te sê waar ons moet gaan en wat ons moet doen. Hoe ons moet bid, het hy ook later aan gesê en daarom ken ons die Onse Vader. So ek spoor u aan om in hierdie tyd rustig te raak, die Here aan te neem, die Here regtig waar jou prioriteit te maak. Vir 21 dae lank het ons 'n kans om stil te raak voor die Here. Werklik waar stil te raak voor die Here, want hy is 'n God van naby. Hy is 'n God wat wil hê ons moet stil raak, dat wanneer hy met ons fluister, ons kan besef hy is naby ons. Want iemand wat fluister is naby jou. En dis hoe wie God is. God is naby jou. So vat hierdie 21 dae, want God wag, ongeduldig wag hy, om genadig te wees. So kom ons raak net rustig ook van ons kant af. En skei hierdie leens uit, en begin die positiviteit van God aan te neem. Baie dankie. Geniet die week verder. Blessings.